Goeiemorgen. Goed om te groet hier op die laatste dag van januari 2024. Mijn naam is Esther Geldenhuis, bezig om te gesels oor hoe gemaak om ons Vader sy stem te hoor. Onthou weer Jeremia 33:3, waar ons Vader ons uitnooi. Roep my aan en ek sal jou antwoord en jou bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge wat jy nie weet nie. Die almagtige Skepper, hy ken ons. En hy weet precies hoe elk een van ons bedraad is. En weet jy dat nie twee persone werkelijk op precies diezelfde manier sy stem hoor nie. Soos wat een pa en een ma met hulle kinders een individuele verhouding het en weet hulle kan nie al hulle kinders precies op dieselfde manier benader nie. So is dit ook waar vir ons. Vader, baie dankie. Dankie dat U ons nie net een klomp marionette gemaak het nie. Maar dat elk een van ons een individu die op ons eie is. Dankie dat U ons so sien en hanteer. Vader, ek wil nou asseblief dit wat ek nou vandag hier wil aanbied, wil ek vir U teruggee en ek wil vir U vra. Ja, ek het die woorde neergeskryf. Maar Vader, net U kan dit in elke mens se hart oopbreek as U eie waarheid. Ek bid in die naam van Yeshua. Kom doen asseblief dit. Kom spreek U, gebruik wat ek praat om te spreek tot elke individu op U unieke manier wat ooit na die boodskap sal luister. Ons loof en eer U. Amen. Ons thema om ons Vader God se stem te hoor. Ons het reeds gepraat daaroor dat hy praat deur skrif, deur die natuur, deur ander mense. En vandag wil ek begin, en dit is nie iets wat een mens in een woordswarts gesprek kan afhandel nie, so ek sal definitief volgende week, en ek dink dalk nog een week daaroor praat. Maar dit gaan oor drome en visioene. En onthou as drome en visioene bespreek word, dit gaan oor simbole. Dit gaan oor rigtings, dit gaan oor genade, kleure, muziek, selfs incidente. En drome deur simbole wat met vergelykings praat. Met ander woorde, ons Vader sal 'n simbool gebruik as iets wat hy eintlik wil vergelyk met iets anders wat in ons lewe is. Ons kan nie 'n droom deur middel van 'n soort plakboek vergelyking probeer uitlê nie. Drome kom deur die Gees van ons Almagtige Vader. En ons kan nie die Gees voorskryf nie. Ons moet hom volg. Daarom moet ons hom leer ken. Ons moet hom vertrou. En weet jy, as jy nou vir my wil sê, oom Aarde, ek weet nie of ek jy Gees ken nie, dan wil ek vir jou sê, as jy baie droom, dan is dit 'n wonderlike manier om hom te leer ken. Moenie wegduins nie. Neem die besluit, Vader, ek wil verstaan, ek wil U ken, Heilige Gees, ek wil U ken, en ek wil asseblief U leiding ontdek, en ek wil dit volg, bid dit gereeld. Maar, een plakboek vergelyking met ander woorde, ek het dit gesien, daarom moet dit dat beteken, dit bestaan nie. Ek kan nie op hierdie platform rarig vir 'n groot klomp mense, wat my nie eers kan stop en sê, maar wag 'n bietjie. Wat bedoel jy daar? Of wat my 'n voorbeeld kan gee? Dit is nie maklik om op hierdie platform rarig vir jou te verduidelik, maar ek kan jou nuuskierig maak. En dit is my bedoeling, dat ek asseblief hier vir jou voorbeelde gee, wat jou self nuuskierig maak, gaan soek asseblief self, gaan bid daaroor, en as jy 'n ou is wat droom, ag jy selfs welkom om my persoonlik te kontak, en as ek nie onmiddellik antwoord nie, met jy weet, is oor ek met iets anders besig is, maar ek stel myself oop, om te antwoord. Maar weet jy, ek glo, dat wanneer ons as gelowiges leef met 'n verwagting in ons Vader,
dat ons sal weet, ons drome kom van hom af. En dit is vir my die belangrikste. Dit is ook so, dat daar bijvoorbeeld geskryf staan in Sagaria 10 vers 2, huisgode spreek bedrog, en waarsers sien leens en verkondig nietige drome. En dan wil ek jou graag lees wat geskrywe staan in Jeremia 23 vers 32. As jy dit neerskryf, Jeremia 2:3-3:2. Hoor wat staan daar geskrywe. Kyk, ek het dit teen hulle wat leunagtige drome profeteer, spreek die Here, en dit rondvertel, en my volk verlei met hulle leuns en hulle groot pratery, terwyl ek hulle nie gestuur en aan hulle geen bevel gegee het nie, en hulle vir hierdie volk hoegenaamd geen voordeel bring nie, spreek die Here. Alle drome kan nie van Vader God afkom nie, want as iemand nie gees vervuld is nie, dan is dit meer waarskynlik dat sy gees vervul sal wees met iets wat nie van Vader is nie, en daarom moet ons ook baie versigtig wees, dat ons sal bid en sal vra, Vader, asseblief sluit my in my slaap af, dat niks wat nie van U is, enigszins een invloed op my kan hê nie, maar ek wil ook vir jou sê, ek glo, dat as jy een geesvervulde persoon is, dat ons Vader in elk geval, deur drome, self met jou sal praat. Weet jy, die eerste punt wat ek wil maak, is dat ons Vader nie skinder nie. Wat sê ek daarmee? Wanneer jy van sekere mense droom, sal die droom selde gaan oor die persoon oor wie jy gedroom het. As jy van iemand wat jy ken droom, vra dadelik, as jy jou droom neerskryf in die oggend, watter karaktertrek van daardie persoon kom eerste by jou op. Dit sal dan waarskynlik van daardie karaktertrek in jouself, of dalk iemand met wie jy te make gehad het, wees wat ons Vader praat. Weet, daar was die tyd wat ek dikwels van dieselfde dame gedroom het. Die dame het feitlik altyd so 'n bietjie oordadig voorgekom. Jy weet, 'n bietjie teatraal, net te veel, net te luid. Ons Vader het waarlik baie keer toegelaat dat ek van haar droom. En uiteindelik moes ek besef, hy praat met my en hy waarsku my dat ek dieselfde soort van amper teatrale manier het om oor te kom. En hy het vir my gesê dit moet end kry. Weet jy, kan jy glo? Ek kon myself in toon begin hou. Ek het begin luister na hom en daai geite gelos. En toe het ek ook opgehou droom oor haar. Verder het ons Vader het niks teen haar gehad nie. Maar hy het geweet dat daar iets in haar is wat my irriteer, en ek het nie geklik dat ek eintlik daai selfe irritasie vir ander mense het nie. Daarom het hy haar gebruik om vir my te verstaan. Kry end, want jy doen dit self. Moenie ander kritiseer oor goed waarmee jy ook ander mense irriteer nie. Is ons Vader nie amazing nie, dat hy op hierdie manier vir my gekry het om net 'n bietjie af te koel? Wie, ons kan dalk droom oor ons moeder, ons eie moeder, die een wat jou in die wêreld gebring het. En as jy oor jou ma droom, kan dit wees dat ons oor haar droom, dat daar iets in haar lewe is, dat wat ons moet verstaan, dat daar, as jou moeder nog leefde, daar dalk nood is, wat ons Vader deur jou wil aanspreek, maar dat daar dalk karaktertrekke is, wat moet uitkom, maar meesal, nie altyd nie, wanneer ek van my moeder droom, verwys dit eintlik na die werking van Heilige Gees in my eie lewe. Daar was die keer wat ek op my knieë langs my bed, en ek het half gevoel, ek het dit al gesê, maar kom, ek sê dit weer, wat ek op my knieë langs my bed wakker geword het en sopnat gechank, en ek het gedroom my moeder is dood en sy was op daai stadium met sy nog geleef. En die uitleg van die droom was dat ek glo Heilige Gees kan glad nie deur my werk nie. Hoe hartseer is dit nie? Wanneer jy jou drome in die oggend neerskryf, asseblief bid, vra dat ons Vader die detail vir jou sal terugbring.
Moenie dadelijk begin in die, terwyl jy dit neerskrywe om die droom uit te lê nie. Want dan gaan jy goed vergeet. Skryf eers alles neer. Disciplineer jouself. En skryf eers alles neer en begin dan om simbole te merk en goeders vir vader te vra. Wat is die betekenis hiervan en daarvan? So baie dinge bly basiese dinge. Onthou Matteus 25, 31 wat sê, en wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy troon sit. En voor hom sal al die nasies versamel word. En hy sal hulle van mekaar afskei, soos die herder die skape van die bokke skei. Matteus 25 vers 33 lees dan, en hy sal die skape aan sy regterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. Hierdie is 'n geweldige belangrike basiese ding in die uitleg van drome. Dinge wat jy in jou droom aan jou linkerhand beleef, dis die plek van die bokke, regs plek van die skape. So, dit is dadelijk iets wat jy al kan gebruik in die uitleg van die droom om te weet, is dit van die Vader of is dit nie? Maar selfs dinge wat met ons gebeur, ek het byvoorbeeld al 3 keer operasies aan die regterkant van my liggaam gehad, 'n hak, 'n knie, 'n skouer, en ek besef dit, dit is die kant van die skape en daarom is dit die kant waarop die vyand my aanval. Dit is hoe ek dit interpreteer. Wanneer ons droom van goeders aan die regterkant, dis die skape. Wees bedag. Dinge wat in 'n droom aan ons linkerkant gebeur, kan 'n aanduiding wees van iets wat nie van die Vader is nie. Die reël is, dat daar altyd meer as een moontlikheid is. Daarom mag ons nie die uitleg van die droom sommer net so plakboek vat en sê dit is wat dit is nie. Bid eers daaroor, sit dit voor die Vader neer. Wie verder speel bo en onder, speel ook 'n groot rol. 'N mens kan in 'n droom in 'n gebou wees met baie vloere. Maar in die droom bly jy net onder, jy gaan nooit boontoe nie. En die uitleg daarvan kan wees hoe nader ons aan die boonste vloere beweeg, hoe nader kom ons aan ons Vader. Met ander woorde, jy beleef jouself dan op 'n plek wat jy nie reg kontak met hom het nie. Sê dit vir hom. Dankie dat u vir my dit wys. Help my om my kontak met u te herstel. Vensters speel byvoorbeeld 'n groot rol. 'N Groot oop venster wat geen gordyne toegetrek is nie. Dit het mos 'n mooi uitsig. En daarin sê Vader dat die uitsig wat hy vir jou in jou droom wys is goddelik. Maar toe gordyne moet ons bid dat Vader juist die gordyne vir ons oopmaak dat ons uitsig kan verbeter. Want ek kan nie ver sien as die gordyne toe is nie. Weet, daar's kosbare boeke wat jy vir jou kan aanskaf. Interpreting the Symbols and Types, geskryf deur Kevin J. Connor. Dit het nie met drome en visioene uit te lê nie, uit te maak nie, maar dit gaan jou laat verstaan uit die woord uit hoe ons Vader simbole gebruik en hoe hy daardeur praat. Ek sal 'n foto neem van hierdie boek van my en dit op die groepe plaas, dat jy kan sien hoe lyk die boek. Ek weet nie of dit nog beskikbaar gaan wees nie, maar as jy dit in die hande sou kon kry, dalk selfs by 'n tweedehandse handelaar. Wie, en dan is daar die wonderlike reeks wat Martin en Letitia van der Merwe geskryf het, Hearing God, Dream Dictionary. Hulle het ook oor kleure en die profetiese betekenis daarvan, numeriese waardes en ook die stamme van Israel. Dit, hierdie boeke is beskikbaar. Martin en Letitia van der Merwe, Hearing God, gaan soek daarvoor. Weet jy wat ek hier praat? Is 'n lusmaker. Maar weet, ons Vader maak bemoeienis met ons selfs in ons slaap. Hoekom? Hy wil dinge aan ons verduidelik. Daar is dinge in ons wat hy wil regstel. En hy wil ons help om te leer. Hy wil boodskappe deurgee wat regtig van profetiese belang is. En die wat oop is daarvoor en wat soek na antwoorde, wat glo daarin, almal glo nie daarin nie. Ongelukkig. Maar as ons glo en ons is gretig om te leer, sal ons Vader antwoord. Hemelse Vader, dankie dat u selfs in ons slaap met ons bemoeienis maak.
Ek loof en eer en prijs u naam daarvoor. Vader, en ek bid dat elk een wat ooit na die boodskap luister, wat nog nooit reg die begeerte gehad het nie, maak het in ons wakker. Vader, dat ons u sal toelaat om selfs in ons slaap ons te bedien. En Vader, dat daar mense is wat baie droom, bid ek u seën af oor elk een wat die begeerte het om te verstaan. Kom, leer u ons self. Ons eer u Vader, dat u met elk een van ons wil bemoeienis maak. En ons prijs u naam. Amen.